Avonture van Bella en die Beere. Een klein prinses, twee groot bruin beere en 'n hele wêreld vol avonture. Bella en die Beere, storie 1. Bella begin praat. Daar was eendag 'n klein prinses met die naam Bella. Bella was nog baie klein, so klein dat haar voetjies nog net vinnig genoeg kon stap om by haar twee groot bruin beere by te hou. Haar beere was nie sommer net gewone beere nie. Nee, hulle was nie Winnie the Pooh beere nie, ook nie Masha and the Bear of Paddington beere nie. Hulle was haar hondjie-boeties met sagte, dik sjokoladebruin pelse, presies soos groot bruin beere. Bourbon, die wyse grootste beer, was sag en rustig. Hy het altyd naby Bella gelê, gereed om oor haar te waak. Max, die woelige jong beer, was vol energie. Hy het altyd gehardloop, altyd gespeel en altyd iets in sy bek rondgedra, gewoonlik 'n kombersie of iemand anders se skoen. Bella was mal oor haar beere. Van die oomblik dat sy soggens haar oogies oopmaak, was dit "Puppies" en daar was hulle. As Bella lag, het hulle sterte gewaai. As Bella huil, het hulle geblaf. As Bella slaap, het hulle buite haar kamerdeur gewaak. Hulle was nie net haar hondjies nie, hulle was haar beste vriende. Maar daar was een ding waarvoor almal gewag het. Bella se eerste woord. "Mamma," het mamma gesê. "Papa," het pappa gesê. Selfs Max het hoopvol sy kop skeef gehou, maar Bella het net geglimlag. Een oggend het Bourbon rustig op die mat langs Bella gelê. Sy het na hom gekyk. Hy het ewe skielik 'n glinster in sy oog gekry. Sy het haar klein vingertjies uitgesteek na hom toe. Die hele huis het stil geword. Mamma en pappa het gewag. Max het selfs opgehou beweeg. Bella het haar mondjie oopgemaak en baie ernstig gesê: "Bourbon." Vir 'n oomblik was almal stil en toe bars die hele huis uit van die lag. "Pappa," roep mamma, "dis haar eerste woord." Bourbon het net trots sy stert een keer geswaai, want hy het geweet. Hy was immers haar eerste groot liefde. Max was effens geskok en ek, het sy gesiggie amper gesê. Toe hardloop hy dramaties weg en kom terug met sy gunsteling kombers in sy bek, as troos. Bella het gelag en haar armpies styf om albei haar beere gesit en hulle styf vasgedruk. "Puppies," fluister sy. En daardie dag het almal geweet. Bella het dalk baie mense lief gehad, maar haar eerste boesemvriende was haar twee groot bruin beere, Bourbon en Max. En so het die avonture van Bella en die beere begin.